Goeiemôre en baie hartlik welkom by Dinsdagoggend se oggendoordenking. Ek wil graag begin deur vanoggend vir u te sê dat om die regte perspektief te behou in 2021 is van baie groot belang. Want u sien daar is soveel dinge wat ons gedagtes verdeel, soveel onsekerhede dat ons maklik die perspektief kan verloor wat eintlik belangrik is en wat eintlik minder belangrik is. Nou in Nehemia 1 vers 3 lees ons hierdie woorde en hulle het vir my gesê die oorblewenes wat vrygekom het uit die gevangenskap daar in die provinsie verkeer in groot ellende en in smaad en die muur van Jerusalem lê stikkend en sy poorte is met vuur verbrand. Hier vind ons 'n sterk analoog tussen dit wat ons beleef in die moderne 2021 en duisende jaar gelede, waar alles wat mense gehaat het, van hulle al weggeneem was en vernietig was. En Nehemia is die profeet wat die toestemming kry om Jerusalem te herbou nadat het verbrand was en die volk in ballingskap weggevoer was. En daar die antieke geskiedenistyd was die mure om die stad en die poorte waardeur mense toegang tot die stad verkry het van allergrootste belang. Soms voel dit vir ons of die mure van ons lewens ook afgebreek is en die poorte tot in ons binneste verbrand is. Talle en talle teleurstellings, verliese en moeilike houe wat die lewe na 'n mens swaai. Laat jou soms broos en weerloos en selfs moedeloos voel. Dit is 'n simboliek van die opbou van die mure en die stadspoorte van Jerusalem. Die Here roep ons ook op om die muur en die poorte van ons lewens op te bou en te herstel en die regte perspektief te hê oor hoe dit gedoen moet word. Ek hoop dat u die klein sketsie wat saam met hierdie boodskap geplaas is kan sien en dat u daardie 10 verskillende poorte om die ou stad Jerusalem daar kan raak sien en lees. Nou die eerste poort wat hulle herstel het in die hemelse tyd was die skaapspoort. Die skaapspoort was die poort waardeur die offerdiere na die tempel geneem is. Let op die tempel se posisie naby die skaapspoort. Waarom is die offerdiere na die tempel geneem? Want hulle was geoffer. Waarom was hulle geoffer? Die Here het daardeur versoening bewerkstellig. So ons lees mos in Levitikus 16 daarvan, vergifnis en vryspraak het gekom deur plaasvervangende dood. En dan in Hebreërs 9 vers 22, sonder bloedvergieting geen vergifnis. Die offerdier het gesterf in die plek van die mense, sodat die mense versoen met die Here kon lewe. En dit is waar die Here sy werk in 'n gelowige se lewe begin. Dit begin by die offer. Natuurlik kry jy nou dadelik die korrelasie. Die skaapspoort, die lam wat geslag word, ja, die lam van God wat ook geslag sou word. Dit sou belangrik wees dat hulle eers die skaapspoort moes herbou, want dit sê vir ons die belangrikheid daarvan dat Nehemia die boodskap wou deurbring dat versoening met God die belangrikste is. In die lig daarvan moet ons onsself dan kom vra, het COVID-19 ons kom leer wat die regte perspektief moet wees? Dat ons elke oomblik gereed moet wees, want Jesus het die pad oopgemaak tot die ewige lewe? Of is ons perspektief nog steeds om te veg vir behoud hier op aarde, asof dit die heel belangrikste is? Maar Jesus het self hierdie verklaring gemaak in Matteus 10 vers 28. En moenie vrees vir die wat die liggaam kan doodmaak nie. In ons konteks, vir COVID wat die liggaam kan doodmaak, rowers en diewe, skelms nie, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer, wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Die herstel van die skaapspoort spreek van herstel in ons geestelike lewe. Dit begin by die versoening en vryspraak
wat ons in Jesus se offer ontvang. Dit begin by ons ewige redding wat op die offerkruis bewerk het. Dit begin by 'n oorplasing van die hel en die dood na die lewe en die hemel deur offerbloed. Die mens wat dit persoonlik glo, is volledig versoen met God tot in ewigheid. Lees dit in Romeine 5 vers 1. Kan ek u vra of u hierdie week saam met my bietjie wil nadink oor watter perspektiewe is daar op jou in hierdie oomblik op jou lewe wat vir jou die belangrikste is? Die herstel van die skaapspoort in Jerusalem was van baie groot belang. Dit moes eers herstel word. Wil die Here miskien iets vir ons sê oor herstel in ons lewe en waar dit begin? Môre wil ek met u praat oor die tweede poort wat herstel is nadat die skaapspoort herstel is. Hemelse Vader, ons wil na u toe kom vanoggend en kom bely dat ons gedagtes en ons tyd word geweldig in beslag geneem deur dit wat om ons plaasvind, dit wat op mense se monde is, in hulle gedagtes is, op die nuusmedia is. Hoeveel getalle daar vandag weer aangemeld? Hoeveel inentings het plaasgevind? Hoeveel mense verloor hulle werk as gevolg van die inperkings? Ja, Here, hierdie ding maak dat mense die ewigheidsperspektief 'n bietjie op die verpunt skuif en nie daaraan dink dat die belangrikste eintlik is dat ons lewe in lyn sal kom met God se woord, dat ons ook opnuut by die skaapspoort moet deurstap, daar waar Jesus vir ons geoffer word, sodat ons ook ons lewe aan U kan kom offer en sê, Here, neem my lewe as 'n lewende, 'n heilige en 'n welgevallige offer aan U, sodat ek kan verstaan wat die volmaakte wil van God vir my is. Spreek, o Heilige Gees, vandag in U kinders se lewens en herstel die offers in ons lewe, die offers van gehoorsaamheid, die offers van ons lewe, die offers van 'n rein hart en 'n skoon gewete, ons dankoffers, ons lofoffers, in Jesus naam. Amen.